Sonja, goeiemôre. Vertrou, dit gaan goed. Skus, ek was so bietjie stil. Ek het jou nie dadelik antwoord. Ek moet net 100% seker gemaak het wat die Heilige Gees op my hart lê. Ek wil ook, is altyd baie belangrik om die Here deel te maak van jou terugvoering. Dit gaan tog oor hom. Dit gaan oor die eer van sy naam en ja, ek hou daarvan om nie uit my eie uit te praat, maar net 100% seker te maak wat die Here natuurlik op ons harte lê. En dit deel ek met liefde en ek sê altyd, jy weet wat nie, kry jou lewe reg, kry jou lewe in heiligheid voor God. Dan vra jy hom sommer self. Jy weet, baie mense het so baie vrae en strik vrae en baie mense verstaan nie altyd alles nie en hulle probeer jou in 'n hoek vasdryf en strik vrae op hoe oune van die dag, omdat hulle hulle eie sondes, hulle eie goddelose sondige natuur wil goedkeer en goed praat. En dan praat hulle oor goed wat hulle nie verstaan nie. En God is massief, hy is heilig, hy is almagtig, die woord sê hy is heilig, ons moet ook heilig lewe. En baie belangrik, Hebreërs 12:14, sonder heiligheid sal niemand die koninkryk van God beerwe of sien nie. En dit is baie, baie belangrik, God het absoluut niks met sonde uit te waai. Jy kan God nie met sonde baagie, God haat sonde. En as jy wil hemel toe gaan, moet jy volgens die riglyne bepalings van God se woord lewe. Dis hoekom die Bybel daar is, om vir ons te leer wat sonde is en wat nie sonde is, wat reg en verkeerd is in die oë van God. God sê nee en die wêreld sê jy mag, maar jy kan 'n keuse maak. Dis hoekom die Here ook sê, die pad na die hemel toe is dun en smal, die poort, min mense gaan daarin. Maar die poort na die hel, na die verderf is groot en breed, baie mense gaan daarin. God stuur niemand hel toe nie. Mense maak 'n keuse. Hulle maak self die keuse om hel toe te gaan. Die Bybel is baie, baie hard en duidelik. Op die dag van die Jesus Christus kom, sal daar geween en 'n geknerf van tande wees. Ons weet, Jesus Christus was nie 'n leenaar nie. Hy kon nie enige wolk van duisternis oor sy lewe sien. As hy iets gesê het, dan gaan dit absoluut so gebeur. Hy is nie 'n leenaar nie. God maak dit ook baie duidelik in Openbaring 3. 15 en 16, hard en duidelik, van die verskillende mensdom wat daar buite sal wees, gaan jy koud wees, gaan jy warm wees, gaan jy lou wees, en as jy lou is, gaan God jou in elk geval uit sy mond uitspoeg. So die waarskuwings is daar, die vermanings is daar, en op die einde van die dag moet ons praat, of mense luister of nie, ons ken die Here, ons praat met hom, ons het 'n verhouding met hom, en dis ook om jy partykeer op 'n dwaalspoor hardloop, jy hardloop jou moontlik noord, en eintlik wil God jou oë sê, en al hoe kom jy daar, is omdat jy nie self fisies in jou gees, in jou hart met die Heilige Gees kan praat nie, en dan kom hierdie type dwaase vrae en strik vrae na mense kant toe, omdat hulle praat van goed wat hulle nie van weet nie, en ek wil vir jou reguit sê, die antwoord is eintlik verskriklik maklik. God het die wette en gebooie ingestel. Moses het dit van die Here af ontvang op die berg Sinaai en hy het dit daarso die wette en gebooie is neergelê vir die mensdom hier buite wat God van die mensdom verwag. En ek het meer as genoeg skrifte wat op my hart lê en leerstellings en wat gepaard gaan met voorhuwelikse seks en kinders wat gemaak word buite die eg, buite die huwelik. Weet, ek het meer as genoeg en ek sal dit vir jou aanstuur. Dit kan jy ook vir haar gee, nie om vir haar punt te probeer wys om haar met 'n stok te slaan nie, maar om haar attent te maak van jy weet wat, ons dra belang op die hart. Ons dra hulle belang op die hart. En as jy Jesus Christus werklik lief het, sal jy sy woorde gehoorsaam. En dis dit, jy weet, daar's baie ander vrae wat jy ook soms ontvang. Wie was Kain en Abel se vrouens gewees? Verstaan jy? En mense vra partykeer die dwaase vrae, en strik vrae om jou te probeer vasvra. Op die einde van die dag, God tree altyd op met wysheid. Die woord sê dit wysheid om die Here te dien, insig om die sonde te vermy. En dit is baie, baie belangrik. Ja, so ek sê altyd vir mense, kry jouself in suiwerheid en heiligheid, gee jou hart vir die Here, kom volgens 2 Korintiërs 7 vers 1, geestelik en vleeslik vry van die kettings van Satan, Jesaja 42 vers 7 en Lukas 4, 18, 19, Jesaja 61 vers 1 en 2, praat die woord, praat die Bybel van geestelike gevangeneskap, in 2 Korintiërs 7, 1, jy moet geestelik en vleeslik gereinig word, die Here sê in Johannes 8, 34, as jy in sonde lewe,
is jy 'n slaaf van die sonde. So jy is in geestelike taal, is jy 'n slaaf van Satan. Romeine 7:20, as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit nie jy wat die sonde doen nie, maar die sonde wat dit deur jou doen. So dis Satan wat jou misbruik as vesting om al sy vuil werk te doen. Maar Johannes 8:36, eers as die Seun jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. Ek wil haar ook uitnooi om 1 Johannes 3 vers 5 tot 10 te gaan lees. Daar sê die Here baie hard en duidelik, as jy sê, as jy in sonde lewe en jy sê, jy ken die Here, dan is jy 'n leenaar, dan ken jy vir God, jy het nog nooit van hom gehoor nie. Dit is hoe die Here, dis die skrif wat die Here vir ons gee om te onderskei, is jy 'n kind van God of is jy 'n kind van Satan, 1 Johannes 3 vers 5 tot 10, en dit is baie belangrik. Ja, die wette en die gebooie is neergelê deur Moses, deur God met sy eie vinger geskryf, vir Moses gegee om vir die mensdom te leer. Dit is hoe ek wil hê die mensdom moet lewe, dit is hoe ek wil hê hulle moet heilig lewe, en outomaties op die einde van die dag voor huwelikse seks, as daar voor huwelikse seks is en 2 of 3 getuie mense het dit goedgekeur en het dit getuienis gelewer daarop, het hulle die mense doodgegooi met klippe, en dit is die jongvrou en die man, en dit is, ek gaan daai bewyse gaan ek ook nou, dit wat uit my mond uitgee gaan ek vir jou gee, om ook vir haar te gaan gee, sodat sy dit kan lees wat die Here op my hart doen vir haar te wys. Die Here het die 10 gebooie en die wette vir ons gegee om ons te leer wat reg en verkeerd is, en Jesus Christus het nie die wette en gebooie hoe kan ek sê, ongeldig kom maak, hy het juist gekom om hulle volle betekenis te laat kry, en dit kan sy lees in Matteus 5 vers 17 tot 20, kan sy dit gaan lees, sy kan ook lees Romeine 3 vers 20 en vers 31, sy kan ook lees Romeine 7 vers 1 vers 7 en vers 12. Die Bybel is baie hard en duidelik, en ja, as jy God se Heilige Gees in jou hart het, dan lewe jy in heiligheid, en God wil nie saam met jou rondtoer nie, hy wil nie saam met jou sabbatdag onheilig, hy wil nie saam met jou steel nie, hy wil nie saam met jou abortie beoefen nie, hy wil nie saam met jou moord pleeg nie, hy wil nie saam met jou dwelms gebruik nie. Vertaai, as jy die Gees van God ontvang, dan loop jy die spore van God en van sy koninkryk. 2 Korintiërs 6:7, ons wapen vir aanval en verdediging is om wat te doen? Om die wil van God te doen, nie die wil van jou eie ek nie, die wil van ander mense nie, nie die wil van Satan nie, maar die wil van God. En dit wil ek vir jou sê, die antwoord is verskriklik maklik, en dis ook om ek het so op die tafel ook sit, en alle wat sy meer wil weet, is baie maklik. Kry jouself in suiwerheid en heiligheid, roek, val op jou knie voor die aangesig van die almagtige God. Ek vra jou om sommer self, want die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak nie. Daar het partykeer so baie vrae wat mense in hulle gees en hulle harte het, en outomaties as hulle met die Here verhouding het, moet hulle met God in hulle gees en hulle harte kan praat, dan kan hulle al hierdie dwaase struik vra, sommer self vir God vra. Jy weet die Here, daar is sekere goed wat die Here partykeer vir my sê, wat hy vir my sê, Koert, jy hoef nie altyd alles te weet nie, en ek berus daarby, ek wil nie alles weet, dit pla my nie, maar dit wat ek wel vra, as mense na my kant toe kom, wat hulle dwaase vra, of strik vra, dis eintlik nie hulle nie, dis Satan wat deur hulle kom, om van jou 'n absolute dwaas te probeer maak, 'n grap te probeer maak, en eintlik op die einde van die dag, hulle sondes, hulle eie sondige natuur, goed te keer en goed te praat, en so kom daar, so word daar uitsprake gemaak oor bloedskande ook. Verstaan jy, daar is altyd redes en 'n doel vir alles, maar God het 'n doel en 'n rede, en hy is almagtig en hy kan doen wat hy wil. Hoekom? Omdat hy die God skepper is van hemel en aarde. Dit kan ons lees in Romeine 9 ook. Goed en sleg, hy is in beheer van alles, en ja, ek is die laaste een wat God ooit sal bevraagteken. Job het dit ook probeer doen, maar in Job 38, 39, 40 en 41 vra God vir Job die vraag, en Job moet antwoord, en hy kon dit nie doen nie, en hy het op die einde van die dag in sy eie woorde verstik, en God het vir ons sê, moet my nooit bevraagteken nie, en ek gaan dit ook nie doen nie. Vertel, God kan doen net wat hy wil. Hoekom? Dat hy God skepper is, hy die mens as beeld van God geskape, en hy het gesê, dit is goed, en hy kan met hierdie skepping, hy kan met elke skeppingswerk net doen wat hy wil, omdat hy die almagtige God is. Jakobus 2:19, glo julle daar is net een God, die bose magte groot ook, en wie wat doen hulle, Sonja?
hulle sidder van angst, dis wat hulle doen. Die woord sê ook, jy mag die Here jou God op die proef stel nie. Ek is die laaste een wat God op die proef sal stel. En dis ook om my raad aan haar en haar vriend of kerel, is draai terug na die Here toe, gaan soek God sy aangesig op. Hoop kompromis, swaai en draai in die woord van God. Hoop God bevraagteken of dwaas is druk vra. Kry jouself in suiwerheid en heiligheid en vra sommer vir God homself deur die krag van die Heilige Gees, deur sy stem wat in en om jou lewe. Die dag wanneer sy self met God praat, self die antwoorde van die Heilige Gees afkry, sal sy verstaan wat ek bedoel daarby. En op die einde van die dag is man net Satan wat hulle geestelik blind en doof maak, want hy wil nie hê hulle moet in geregtigheid en heiligheid voor God lewe nie, want hier waar ek nou met jou praat, het hy ketangs om hulle voete en geniete homself. En as hulle verder op hierdie pad aangaan, op die einde van die dag, ja, Lukas 12, 47, 48, God gaan ons nie met stokke slaan en met klippe gooi, as ons nooit die echte suiwer woord en evangelie van Jesus Christus ontvang het nie. Maar as jy wel vermaning gewaard het, en jy staan hier na voor God en sê, Here, ek het nie geweet, jy gaan God sê, nee. Soggens en saans stuur ek my profete na jou toe, en jy wil nie geluister het nie. Jy sien, jy wil reg wees, die dag as hy trompet blaas en Jesus Christus kom af, wil jy nie voor Jesus Christus staan en hakel nie. Nooit in jou lewe wil jy in Godse koninkryk instap en skaam wees op die manier hoe jy gelewe het, of hoe jy jou werk, jou lewe vir God gedoen het. Jou liggaam is 'n tempel van God. Jy moet jouself as 'n heilige offer vir God gee, Romeine 12 vers 1 tot 5. En as jy die hoofpriester is van jou eie tabernakel, jou eie tempel, jou eie liggaam, is die Bybel baie hard en duidelik. Wie aanbid en dien jy? En wie sit op die troonstoel van jou hart? Jy sien, die Bybel is daar vir 'n doel en 'n rede, is nie net 'n vervelige boek nie. Dit is 'n kragtige skrif wat deur die Heilige Gees natuurlik geïnspireer is. En ja, wat mense nie verstaan van voorhuwelikse seks nie, is al die punte wat daarmee gepaard gaan op die einde van die dag. Jy weet, die Here sê hard en duidelik in 1 Korintiërs 6, baie belangrik, sê die Here daarvan vers 13 se kant af, 'n mense liggaam is nie bedoel vir seksuele losbandigheid nie, maar is daar vir die Here wat ook ons liggaam, wat ook oor ons liggame Here is. Nou baie belangrik, as jy lees daarvan vers 18 af, jy moet niks met seksuele losbandigheid te doen hê nie. Elke ander sonde wat 'n mens doen, vind buite die liggaam plaas. Maar iemand wat seksueel losbandig lewe, vergryp hom aan sy eie liggaam, of besef jy nie dat jylle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie. Jylle die Heilige Gees wat in jylle woon van God ontvang, en jylle behoort nie aan jylle self nie, jylle is gekoop en die prys is betaal, jylle moet God dus in jylle liggame verheerlik. Baie belangrik, hier praat die Bybel van mense wat klaar in suiwerheid en heiligheid het. Hy praat nie van mense wat hier buite lewe of God nie bestaan en nie respect vir sy woord het nie. So baie belangrik, dit is, Sonja, dit is baie belangrik dat hierdie dame, dat hierdie meiskind, dat sy mooi luister wat ek sê vandag. As jy, ek weet nie, ek ken al van geen kant af nie, maar ek wil al verduidelik hoe werk dit, want weet jy wat, daar is 'n geestelike kant, vir elke aksie in vlees wat jy doen, is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Jy moet dit besef, wat jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid, haar kerel of haar vriend se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid, en net so is my liggaam en jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid, en hulle moet besef en weet, vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Of hulle saam met een persoon seksueel voorhuweliks is beoefen, of hulle saam met 40 mense, hoor hoe werk dit in die werk van die Here? Jy slaap nie net by mekaar en as dinge nie uitwerk jy, dan loop jy uit en daar gaan jy, want jy sien die huwelik is deur God homself ingestel. Dit is 'n plek van heiligheid, van sekuriteit, en waar God nie is nie, is Satan baas, outomaties. Verstaan jy, jy wil God se teenwoordigheid en as fondament in jou verhouding en jou huwelik hê, en dit is waar God nie is, is Satan baas, en op die oomblik klink dit vir hulle goed en alles werk 100% reg uit, maar ek kan vandag vir jou sê, die dag wanneer God intree en optree, hy trek die lyn, hy trek die streep in die sand, moet hulle nie vra as hulle lewens uit mekaar uitval nie. Maar ek wil hulle net verduidelik, hoe werk die bedieningswerk vir die Here? Hoe werk hierdie diepere geestelike ding?
met elke liewe persoon, ek ken hulle van geen kant af nie, maar met elke liewe persoon met wie hulle seksueel verkeer, sê die Bybel word hulle een in gees. So is baie belangrik, as sy saam met een persoon of saam met 40 persone geslaap het, moet sy besef en weet, sy word een in gees met daai persoon. Okay, punt nummer 2, sy word nie net een in gees met daai persoon, maar met alles wat deur daai persoon se bloedlyne kom. Alright, baie, baie belangrik. Punt nummer 3, is daar 'n sielsbinding tussen haar en elke liewe persoon met wie sy seksueel verkeer het, of saam met wie sy bly. Punt nummer 4, is daar 'n vloek oor haar, omdat dit buite eg, buite die huwelik plaasvind. Verstaan jy, buite die huwelik. En punt nummer 5, die eerste persoon wat met haar seksueel verkeer het, haar maagdelikheid gebreek. So daai maagdelikheid is 'n bloedverbond. En die eerste persoon wat met haar seksueel verkeer het, het 'n bloedverbond, het 'n geestelike reg oor haar liggaam. So as sy saam met baie mense in haar lewe geslaap het, of daai vriend of kerel van haar het ook na al saam met 'n paar girls geslaap, en dit vir hulle trofees op kaste, as jy deur God se oë kyk, lyk hulle lewe soos 'n server, nê? En uit daai server uit, lyk het soos 'n klomp internet koneksies. Dis dit lyk in gees, as jy na hulle lewens kyk, en ek kan vandag vir jou sê, God stuur niemand hel toe nie, mense maak die keuse self om hel toe te gaan, jy weet, lou mense is mense wat sê, ek glo in Jesus Christus, maar hulle lewe soos hulle wil, God is die deel van hulle keuses daarin besluite nie, en dis jou keuse, as jy Jesus Christus werklik lief het, sy respectvol mense, jy sal sy woorde gehoorsaam, kyk hoe lyk hy aan die kruis, kyk hoe sy geslaan, gespoeg, geklap, vervloek, sy klere van hom afgeloot, 'n doringkroon op sy kop gesit, hy is teen 'n kruis vasgekap, en as dit nog nie genoeg is nie, is daar nog 'n spies ook in sy sy ingedruk, hy het net eenvoudig nie genoeg gekry nie, en dis hoe Satan werk, wat hy deur mense gemanifesteer, wat absoluut geestelik blind en doof is, en Satan het daai mense gebruik as vestings om al sy vuil werk te doen, en weet jy wat het Jesus aan die kruis uitgeroep? Vergewe hulle Vader, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Selfde met Stefanus, toe hulle hom stenig het, uitgeroep, Vader, vergewe hulle, moet hulle hierdie sonde nie toereken nie. En dit wat my gebed vir hierdie twee mense, vergewe hulle Vader, want hulle weet nie wat hulle doen nie, omdat hulle heel moontlik melk drink, hulle geloof nie, vleis eet nie, nog nooit die egte suiwer woord van God ontvang het nie, en absoluut blind en doof is vir die geestesaspek hier buite. Ek sê altyd vir mense, jy glo in die Heilige Gees, dan sê hulle ja, dan sê ek vir hulle, kan jy die Heilige Gees sien? Nee, Koert, dan sê ek vir hulle nou net so, kom Satan ook na jou toe, en soos hy jou geestelik kan aanval, so kan hy jou vleeslik deur mense aanval. Ek wil daar uitnooi om Efesiërs 6 vers 12 te gaan lees, ook 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, daar sê die Here, ons lewe wel in vleeslike menslike liggame, maar ons beklei nie met aardse wapens, ons wapens is die wapens van lig, wat vestings aftrek en vestings kan vernietig. Efesiërs 6 12, jou vyand is nie teen vlees en bloed, maar teen elke bose mag in die lig. Die probleem is nie die skepingswerk van God nie, die probleem is nie hierdie jong meisiekind nie, dit is nie haar kerel of haar vriend nie, dit is die boosheid wat van binne af uit hulle uit manifesteer. En so Satan jou geeste kan aanval, so kan hy jou vleeslik deur mense aanval, en dit is hoekom Jesus vir ons kom leer, dat 'n boom word aan sy vrugte geken, 'n goeie boom kan die slegte vrugte dra, 'n slegte boom ook die goeie vrugte nie. Mense maak keuses, mense maak keuses, almal van ons het 'n keuse en 'n besluit, en weet jy wat my werk is om te praat of mense luister of nie, sy kan het gaan lees, Esegio 3 vers 18 tot 21, Jeremia 1 vers 17, en natuurlik 1 Timoteus 5 20, ek moet praat of mense luister of nie, want op die einde van die dag, gaan jy pa staan, jy gaan voor God staan, jy gaan rekenskap gee, en die dag wat jy omdraai, sê ek het nie geweeg, en die Here sê nee, ek het my kind op jou pad gestuur, hy het jou vermaning gewaarskei, dit was jou keus om 'n absolute bespotting daarvan te maak, 'n grap daarvan maak, en dit soos kaf in die wind te laat wegwaai. Almal van ons maak keuses en besluite, jy weet wat, Jesus het gekom vir die siekes, hy het gekom vir sondaars om te red wat verlore is. Hy het nie gekom vir mense wat dink hulle is slim, en mense wat dag en nag wil struik vra en dwaase vra en wil redeneer en stry oor die woord van God nie. En dis hoe ek ook is.
Verstaan my punt baie mooi, ek help mense wat wil gehelp word, dis hoe ek is. Verstaan jy, as jy wil homoseksualiteit beoefen, as jy voor die huwelikse seks wil lewe en kinder verwek, buite die huwelik, buite egtelike kinder verwek, en jy wil steel, jy wil dwelms gebruik, jy wil rondtoer, jy wil nie jou belastings betaal nie, en jy wil nie die wet van die wêreld, van die land respekteer nie, en al die goddelose bose goed waarvoor God vir ons sê, ons mag nie doen nie, as jy dit wil doen, dan doen jy dit. Geniet jouself, moet nie dat ek in jou pad staan nie, maar moet nooit in jou lewe vir God sê, jy het nie geweet nie, so maklik soos dit. Die bus is verby, verstaan jy, jy vermane waarskies, mense wil hoor nie, dan gaan jy aan. Hier is baie mense wat hulp soek, wat opreg is, wat hulle harte vir die Here wil gee, wat wil terugdraai, wat wil seker wees, hulle gaan hemel toe. Jy kan nie dag en nag met mense redeneer en stry en so stokke dit probeer in hulle harte inslaan. Is hulle vir God dien nie of hulle wil God daar met sy genade dobbel en 'n grap van sy genade maak, dan is hulle meer as welkom. Maar ek gaan nie my tyd mors nie, ek gaan aan. En ek sê dit met baie, baie liefde en respect. Hier is te veel mense wat van God se genade, van Jesus Christus se kruis dood te bespotting maak. En ek gee daai goed die kos. Hier is ander geestelike leiers, predikante, dominees wat hulle ore sal streel. Ek is nie daar nie. Ek help mense wat wil gehelp word, so maklik soos dit. Jy moet respect vir God hê. Jy moet 'n eerbiedige vrees, liefde en respect vir God kan hê. En you must walk the talk. Jy moet die voorbeeld kan stel. Jy kan nie compromise, swaai en draai in die woord van God nie. God kan jou nie beskerm as jy buite die riglyne bepalings van sy woord lewe nie. God kan jou nie beskerm as jy buite jou gesag autoriteit optree, wanneer jy self onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg nie. En dis hoekom die lewe so stikkend is hier buite, want die woord sê soek allereerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Maar ons mense van vandag wil eers alles hê en dan wil ons die koninkryk van God gaan opsoek. Dis hoekom ons lewens so gemors is. Jakobus 4:8, nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Ken hom in al jou wee en hy sal jou paaie vir jou gelyk maak. Hy klop aan jou hart, verstaan jy, en jy, as jy oopmaak, sal hy inkom, sal hy deel wees van jou lewe. So ja, jy kan dobbel, jy is meer as welkom, maar ons lewe in 'n wêreld, wat jou lewe binne sekondes verander kan word, en jy kan dobbel, jy kan uitstel, baie mense het dit gedoen, vir baie mense is dit te laat, mense wat klaar dood is, wat die tydelike met die ewigheid verruil het, God gee vir jou keuse, hy gee vir jou besluit, terwyl daar asem in jou longe, terwyl daar traan rol, terwyl jou hart klop, het jy elke dag 'n keuse, of jy terugdraai na die Here toe, of jy in sondes volhard, in Galasiërs 6 vers 7 en 8, sê die Here vir jou, baie belangrik, dat, wie op die akker van sy sonnige natuur saai, sal die dood en die verderf oes. Maar wie op die akker van die gees saai, sal die genade vang die koninkryk van God oes. Daai persoon, daai meisje, daai vriend, daai kerel van haar sal moet bekeer, terugdraai na die Here toe. Hulle sondes erken, bely en daarvan af distansieer en hulle bekering bewys met dade wat hulle bekering pas. Gaan dan uit, sê die woord, en sondig nie weer nie. Geloof gaan gepaard met dade en dade gaan gepaard met geloof. Jy weet, Jakobus 2:26, 'n liggaam wat nie asemhaal nie is dood, soos die geloof wat nie tot dade oorkom nie, ook dood. En dis hoekom jy weet, Sonja, met alle respek, mense maak keuses en besluite. Ek help mense wat wil gehelp word, en jy is meer as geregtig. Jy het 'n godsdienstige reg om van my te verskil. Verstaan my punt mooi, maar op die einde van die dag, die woord sê, as jy in jouself sterf, is jy deel van die een liggaam van Christus. As een lid lei almal saam. Jy moet op die einde van die dag, om 'n Christen te wees, is nie 'n one man show nie. Hulle moet op hulle knie kan sak en sê, Here, dit wat hierdie man vandag gepraat het, kom het van jou af, ja of nee. Baie, baie maklik, want my skape sal die herder se stem kan hoor. Ons moet praat of mense luister of nee. Dis die hartseer van hierdie werk. Weet jy hoeveel mense sien jy? Jy sit op die kantlyn en jy sien hoe mense so slagskape op pad, of so skape op pad slagpale toe is, omdat hulle absoluut geestelik blind en doof is, absoluut mislei is, met 'n halwe waarheid in die kerke bedien is, en jakkels en wolwe skeer hierdie skape van God. Maar Jakobus 3:1 sê die Here, dat die almal van ons moet leermeester wil wees, want ons gaan anders te beoordeel word. En dit is baie, baie maklik. Hulle kan 'n keuse maak. Gaat hulle terugdraai na die Here toe, gaan hulle bekeer en hulle lewens in suiwerheid en heiligheid bring,
Verstaan jy, of gaan hulle dobbel met hulle pad hemel toe, of gaan hulle net hulle rug op God draai en aanbeweeg? Dit is hulle keuse, dit is hulle besluite. Verstaan jy, op die einde van die dag, jy kan hulle nie forceer nie. Op die einde van die dag, God sê, jy mag nie, en die wereld sê, jy mag, maar daar waar jy wegdraai van die Here af, draai jy eindelijk jou rug op hom. En dit is dit al wat Satan doen, hy kla hulle aan, omdat hulle nie onder die gesag en die woord van God lewe. Jy weet, Satan en die derde van die engel is uit die hemel uitgewerp. Hoekom? Hoekom is hulle uit die hemel uitgewerp? Omdat hulle in opstand en hoogmoed teenoor Vader gekom het. Vertel hulle wou nie onder Godse gesag knie buig nie. En Vader het hulle, hy vir Satan en die derde van die engel uit die hemel uitgewerp. Soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval en hulle is hier tussen ons. En hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om ons saam met hulle in die verderf te trek. En ons moet dit nie toelaat nie. Verstaan, vandag vat God sy Bybel en hy gee dit vir hierdie jong meisiekind, of hy gee dit vir daai kerel of vir daai vriend van haar, en hy sê, gaan jy onder my gesag knie buig, ja of nee? Dis jou keuse. Verstaan jy, of hulle na my luister, of hulle dit soos kaf met die wind laat wegwaai, ek is nie daar om agter hulle aan te hardloop en hulle te forceer, om in heiligheid en geregtigheid en gehoorsaamheid voor God te lewe. As jy wil hemel toe gaan, moet jy die woord van God kan respekteer. So maklik is dit, want die woord is die lamp vir jou voete, die lig vir jou pad. Die woord is deur die krag van die Heilige Gees geïnspireer. En dis dit, dis hoekom God die 10 gebooie en die wette om vir ons te wys, hoe lyk mense wat in sy koninkryk wil hê? Hoe lyk mense wat in heiligheid en geregtigheid lewe? Jy weet in die tye voor Jesus Christus gekom het, as jy voor huwelike seks beoefen het, 2 of 3 getuies het dit gestaaf en bevestig, het hulle jou doodgegooi met klippe. So maklik soos dit, daar was nie genade nie. Dis hoe God die sonde, die doodstraf sondes onder die volk uitgeroei het van Israel. As jy moord gepleeg het, as jy jou sabbatdag geheilig het, as jy homoseksualiteit beoefen, as jy in afgodsdienste of valse gelowe betrokke geraak het, verstaan al die type goed, dis hoe dit uitgesort is, daar 35 van die doodstraf sondes. Maar toe kom Jesus Christus in die prentjie en hy bring genade na die tafel toe en die woord sê enige sonde vergeefbaar, behalwe as jy die Heilige Gees laster, daar is genade, maar die woord sê gaan uit en sondig nie weer nie. Verstaan jy, as jy in suiwerheid en heiligheid kom en jy beweeg terug in daai sonde en wat sê die woord, dan kom die demoon terug en hy bring 7 slegter saam met op die einde van die dag, is jy slegter daaraan toe as aan die begin. Jy sien die probleem hierso is geestelike blindheid en doofheid. Hulle kyk na die wêreld, hulle lewe in die wêreld en hulle sien die geestesaspek glad nie raak hier buite. Hulle is absoluut geestelik blind en doof. Hulle is absoluut geestelik dood. Dit is wat gebeur. Dit is wat Romeine 8 vers 5 sê, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, en die wat geestelik is, geestelike dinge. As hulle omdraai en hulle sê, maar Sonja, ons het die Heilige Gees ontvang, wil ek vandag vir jou sê, dan moet hulle kan vrugte dra van iemand wat die Heilige Gees in hulle hart het. Hulle moet die hemelse taal kan praat, hulle moet die hart van Jesus Christus kan hê, en hulle moet die voorbeeld vir mense stel, wat nog Jesus Christus ontmoet het nie, en dis waar ek bots, en dis waar 1 Johannes 3, 5 tot 10, hart en duidelik manifesteer, wie kinder van God, en wie kinder van Satan is, klaar, daar is nie middelweg nie, as jy wysbeen wil sit met jou bene deur kruis, in Godse koninkryk, en in Satanse koninkryk, dan dobbel jy, en jy vat die kans, en as jy niks anders as lou nie, en staan jou in die kans, om deur God uitgespoeg te word, as jy deur God se oë na hierdie wêreld kyk, as daar 2 geestelike koninkryke, God en Jesus se koninkryk en Satan en die anti-kris se koninkryk, en ons mense het die keuse, die besluit. God het vir ons almal 'n vrye wil en keuse gegee. Wat wil jy doen? Wil jy God dien? Wil jy hemel toe gaan of wil jy dobbel of wil jy hel toe gaan? Jy's meer as welkom. God gaan jy nie met 'n stok agter jou aan hardloop nie. Maar dit waar ons werk inkom, ons vat verantwoordelikheid wat ons gaan rekenskap gee. En ek gaan nie my plek in die hemel verloor omdat ek 'n blinde oog vir jou gegooi het en maak of dit wat jy doen reg in die oë is van mense. Ek sal dit in my lewe nooit goed praat nie, want dan is jou bloed op my hande en ek sal dit nooit in my lewe goedkeur en goed praat nie. Dis my verantwoordelikheid. Elkeen vat verantwoordelikheid vir dit wat hy versprei en verkondig, en ons almal gaan rekenskap gee op die dag van oordeel. En dis dit, ek praat omdat ek lief is, omdat ek omgee, omdat hy siel vir God kosbaar en belangrik is, maar ek gaan definitief nie met stokke agter hulle hart loop en hulle forceer om God te dien nie. Dit moet uit die hart uitkom. Jy sien, ons gehoorsaam die Bybel, nie omdat ons moet nie,
maar omdat ons lief is vir die Here. Verstaan my punt mooi, die Bybel is ons fundament, riglyn, kompas, en ek gebruik elke geleentheid wat ek het, om 'n verskil te maak. Elke sekond, elke minuut van my dag is my lewe uitverkoop om hierdie werk te doen. My lewe gaan nie oor geld of materiële dinge of eie selfeer hier buite wat mense my prys en worship nie. Dit gaan alles oor God en oor God alleen. En ek praat omdat ek lief is, omdat ek omgee. Op die einde van die dag, dis net God en God alleen wat die prop uit hulle oor uitkrik, wat die skille van hulle oof kan val, dat hulle harte ontvanklik maak en hulle oortuig. Deur die krag van die Heilige Gees, om terug te draai na die Here toe. Dis hy wat hulle verstand open om die skrif te verstaan. Ons het dit nie in ons nie, maar ons kan bid. En ons kan bid met geloof, ons kan bid met krag, want God verhoor die gebed van 'n sonde, hy verhoor die gebed van 'n regverdige. My gebed vandag is dat die Here genadig sal wees oor hierdie mense. Vergewe hulle my God, wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Vergewe hulle, maar ek bid en ek pleit by U dat daai saad wat so pas in hulle harte geval het, dat U kunsmis in water sal gooi. Daai lande sal inoes as die saad ryp is, en dat U my Vader wat op die troonstoel sit, Jesus wat aan U regterhand sit, U koninkryk, ons koninkryk bo alles daardeur verheerlik word, en laat die mat onder Satan se voete uitgeruk sal word, laat die fondamente onder sy koninkryk geskud sal wees. En dit wat ek vandag vir jou sê, ons God is nie verlode nie, hy het altyd 'n plan B. Ons het dit gesien met Moses, toe Satan opgeëis het dat die Here vir Moses moes doodmaak, toe het God al lank hulle plan B gehad wat hy in Moses se vrou, in haar denke, in haar verstand, 'n gedagte geplaas het om sy seentjie se vooruit af te sny, dit teen Moses te druk, en dadelik was hy onder die beskerming van die verbond, en moes Satan vlug, het God absoluut 'n bespotting van 'n grap van hom kom maak. God het altyd 'n plan B, en dis hoekom jy sien hierdie as 'n hand van uitreiking, wat God deur my praat. As jy my verwerp, verwerp jy outomaties die Heilige Gees in my, en jy moet kan die woord toets met die woord, dit wat uit my mond uitkom, en dis hoekom dit wat ek nou gesê het, gaan ek ook 'n skrywe stuur, wat ek juis praat oor dit, so baie belangrik, ek het baie uitgebrei, want dit is nodig dat hulle dit hoor, ek praat omdat ek lief is, omdat ek omgee, omdat ek nie my werk halfpad doen, ek doen my werk 100% of ek los dit, so ja, Sonja, baie baie sterkte daar, mag die woord val waar hy wil, en mag ons Vader in die hemel, bo alles daardeur verheerlik word, mooi dag vir jou, shalom, vrede word vir jou toegewens, ons praat weer, hoor, groetes, bye bye.